Nog allemaal. Onlangs het 'n persoon gevra oor self. Oor die self, beteken dit? Dan gaan verduidelik vandag wat beteken dit met oor die self. Self was in oudtyd, Oud Testament, in die Bybel, baie priesters, koning, profete, allemaal was soos gesalf met olie kop uitgegooi. Nou wat is die doel daarvan? En wat beteken dit vir vandag vir ons? En ons lees dat die salf was soos God het gesê vir Samuel. Het God vir ons gesê, hy moet vir koning, nuwe koning gaan kies, na Saul. Hy was gewone persoon, en God het gesê, ga na hom toe, en salf hom, soos salf, om koning te word. Ook om God het gekies. So wanneer ons lees, ook in in Samuel 9 vers 16 en lees ons hoe Samuel hoe het hy die koning soos gesalf met olie laat het gebeur dit dat Saul word mal en God kies nuwe koning David. Nou, David, mense het gesê, mag dood vir Saul, sê nee, hy is gekies deur God, God het op gesalf, dit was baie belangrijk, baie heilig. Nuwe Testament sien ons ook, waar mense sê, moet gesalf, om gesond te word. Maar die probleem is, die kerk is nie in hier nie. Het is nie toover olie, soos dat salf al probleme sal weggaan. Maar mens, huis, salf, olie, kaar, hond, kinders. Maar het is nie toverkracht nie. Het is verkeerd. Komt het maak soos bijgeloof. Dat dit is wauw, wonderwerk. Verkeerd. Kracht is waar in God. God gee vir ons geneesing, beskerming, alle, nie dier olie nie. Baie mense sê, ja, maar ek sien mense olie. Maar dit is selfde soos vir ons herinner, wie is almagtig? En ek weet aan God, dit is selfde soos wanneer wy, teken ek, opdel aan God, die persoon, ek gee hom vir God, God sal sorg. Wanneer ons families, of ek sien baie maal, wanneer mense op toer gaan, self, allemaal, maar dit is nie soos beskerm nie, dit is om my te sê, daarinne, ek behoort aan God. God het my ook gekies, as 'n persoon, om te doen wat hy wil hê. So, ek het 'n paar Bybeltekste het ek op, soos in die Nuwe Testament, het die doop salf vervang, soos die salf was, en dan die doop. Kom die doop sê ook ons behoort aan God. Dit is 'n belofte wat die ouders maak. Nou hier selfde salf, ek sê, beloof ek wel God. Maar moet nie denk, jy gaan jou lede het, nie. Net Jesus kan my het. Salf, net een teken soos een boel, om vir ons te onthou, ek behoort aan God. Net so met die doop, net so met die nagmaal, wat vir ons alles herinner, sê ons behoort aan God. So daarom sê dit in die Bybel, dat Jesus sê,
Roep die mense in die naam van Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle alles wat ek vir julle geleer het. So Jesus sê, doop hulle, ja, maar Jesus nie gesê, salf allemaal nu. So, ek hoop verstaan wat bedoel. So, wanneer ons dit gebruik, maar net om vir my te sê, okay, ek is okay, ek behoort aan God, sy krag, sy liefde, is vir ons gegee, ons. Dit, gaan nie jou probleme wegvat nie, gaan nie jou leven verbeter nie, maar het kan my herinner, wie is God. Tot ziens, tot later. Dan moet ek weer bysit en sê, dat Jesus, as ook geself, deur die Heilige Gees, nie, olie nie, die Heilige Gees, so God het om geself, die Heilige Gees, om sy werk te doen, om mense te leer. Ja, hy self is God, maar om mense te wys, het kom die kraag, alles, nie by Jesus self, maar van God. Die Jesus opvaar na die hemel, het selfde kraag, ja, op aarde vir mense gewys, ek, nie, Vader wat my gestuur het, so ek vir julle stuur. En daarom die Heilige Gees is belangrijk. Nie dit nie. Tot ziens.